20 Minutes Setswana beat on. Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Wat leer ons vandag? Hallo. Nee. O, ons leer hoe om groot en klein te gebruik om sekere diere te beskryf. Is julle reg? Ja! Nou, wat is die woord vir groot in Sesotho? Dis reg, golo. En wat is die woord vir klein in Sesotho? Baie mooi. Nee. So groot is golo en klein is nee. Groot golo, klein nee. Om te sê groot olifant, sê ons klou e golo. En om te sê klein olifant, sê ons klou e nyane. Okay, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Het julle agtergekom? Met klou e golo sit ons 'n K voor golo. En die e beteken wat is. Klou beteken olifant en golo beteken groot. So ons sê eintlik olifant wat groot is. Dis maklik, né? Nee? So groot kameelperd is tuhlo e golo. En klein kameelperd is tuhlo e nyane. Okay, stop vir 'n sekond. Kom ek verduidelik nog so bietjie. Klou beteken olifant en die stamwoord vir klein is nje. Maar wanneer ons sê klein olifant, verander ons nje na nyane. Ons moet ook e bysit, so wat ons eintlik sê is olifant wat klein is. So om te sê groot leeu is tau e golo. Klein leeu, tau e nyane. En nou kan jy die woorde golo en nje gebruik om sekere diere te beskryf. Totsiens, Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. Bye.